Dan die ander ding wat ons moet onthou, is dat fisiologies, so jou lyf is geprogrammeer dat as jy gewig verloor, ons het altyd gedink dis net calories in, calories out en daai wipplankie moet net balanseer. Maar dis nie waar nie. Calories in en calories out sit eintlik aan die een kant van die wipplankie. En aan die ander kant is daar ander faktore wat die oomblik as calories in en calories out vir jou help om gewig te verloor, dan skakel dit 'n proses in jou lyf aan wat vir jou baie geneig maak tot gewig optel, weight regain. Slaan my om met 'n nat veer. Nou begin die prentjie sin maak. So sodra jy net probeer calories in, calories out, wat basies oefen en dieet is, gebruik, is daar prosesse in jou lyf wat aanskakel om dit teen te staan. En dis nie onder jou doelbewuste beheer nie. Jy kan nie eintlik daaraan verander nie. Dis 'n geautomatiseerde proses van hoe jou lyf geprogrammeer is. So dit is hoekom daar ook deesdae 'n baie groter dryf is na om medikasie te gebruik om te help om hierdie gewig te verloor, maar ook om te help om dit af te hou, want die gesondheidsvoordele lê nie net in om die gewig te verloor nie. Dit lê eintlik daarin dat jy dit verloor en afhou. En dit is die deel waar meeste mense die grootste probleme het. Party kan nog met intervensies deur leefstyl gewig verloor, maar hulle tel dit weer op. En die medikasie het 'n groot rol te speel om dit af te hou. En dit is dan nou ook waar jou vraag vandaan kom van wat gebeur as ons ophou? Die meerderheid van mense sal weer optel, want die genetika wat hulle geneig maak tot gewig optel, is nog steeds daar. Jou lyf wat geprogrammeer is dat jy eintlik altyd probeer gewig optel die oomblik as jy verloor, is nog steeds daar. Baie van die ander faktore soos menopause of swangerskappe, jy kan nie daai lewensgeskiedenis ongedaan maak nie, so dis nog steeds daar. So as jy ophou met dit wat vir jou daai prosesse help buffer het en help om die gewig af te hou, dan gaan hulle weer omgekeerd voort en tel jou gewig op. So gewigsverlies is eintlik 'n baie meer scientific proses as net leg warmers en tights en aerobics vir die TV. Ja, ek dink dis wat ons die laaste paar jaar baie meer besef het, is ons begrip van hoe hierdie werk en hoe kompleks dit is in jou lyf. En 'n groot deel van dit is eintlik buite jou hande. Jy kan dit nie op jou eie verander nie.